Het julle al gehoor van hyperphantasia and aphantasia? Dit is so interessant. Ek het dit nooit geweet nie. So party mense het regtig geen imagination nie en dit is 100% normaal. Dit word genoem aphantasia. En iemand wat actually iets in hulle kop kan imagine, soos as ek vir jou sê, imagine 'n rooi appel. Wat sien jy in jou kop? Party mense sien soos letterlik swart. Niks, hulle kan dit nie sien nie. En ander mense is hyperphantasia. Dis soos ek kan die appel sien en dan het ek 'n bonus by. Ek kan hom ruik, proe, voel. Ek kan sy juices sien. En ek het gedink dis normaal. Ek het gedink almal kan dit doen. Maar nee. So kyk hier onder en dan kyk jy, as jy aan 'n rooi appel dink, wat sien jy? En dan het ek my gesin gevra en my een dogtertjie is aphantasia. Sy sien net swart. Sy kan nie daai appel in haar kop sien nie. Dis so interessant. Laat weet my, wat is jy en wat is jou gesin? OK, as ek nou vir jou moet sê, imagine 'n appel. Kan jy dit in jou kop imagine? Ja. Hoe sien jy dit? 'n Rooi appel. Ek eet hom. Ek het hom geskil. OK. Darren, ek is 5. OK. Sê nou maar ek sê vir jou, jy moet 'n appel imagine. Wat sien jy in jou kop? Ek het 'n appel geëet. Nee, maar sien jy 'n appel in jou kop? Maak jou oë toe. Sien jy 'n appel daar? Ja. Maak jou oë toe. Sien jy 'n appel? Ja. Wat se kleur is hy? Kyk, maak jou oë toe, dan dink jy wat se, sien hom. Grys. Grys. Oh. Mom en jou, hoe oud is jy? 7. Wat is jou naam? André. Okay, nee, 'n appel. Oeh, sorry. 'n Appel. Wat is dit? Maak jou oë toe. Sien jy 'n appel in jou kop? Nee. Wat sien jy? Niks. Net swart. Ja. Is dit? Okay. As ek vir jou sê om 'n appel te imagine in jou kop, wat sien jy? Die stam en die pitte en 'n halwe appel. Groen halwe appel. So jy kan die prent daar sien. Ja. Kan jy hom ruik en proe? Nee. So jy kan hom